Tel die SA is vir 123 jaar die ruggraat van die kommersiële boer in Suid-Afrika. Oor al hierdie jare heen het Tel die SA se standpunt nie verander nie en staan het juis in die huidige tydsgewrig rotsvas. Tel die SA se primêre rol is om die kommersiële boere van Suid-Afrika te ondersteun om in alle opsigte volhoubaar en winsgewend voedsel te produseer vir die mense van die land. Die rol wat Tel die SA speel ten opsigte van onder andere eiendomsreg, arbeid, watersake, veiligheid van boere en hulle werkers, energie en nog meer is alom bekend. Ek glo dat u met my sal saamstem. President en Kongres, hoe pas my persoonlike finansiële beplanning in by die toekoms van my boerdery? U as boer is uiteraard en afhangende van die type boerdery, ook aangewese op vele ander specialiste se dienste en produkte. Al hierdie verskillende insette en ondersteuning is in een gevleg om aan die einde van die seisoen die finale uitkomst te lewer van 'n winsgewende jaar, of dalk nie. Die persoonlike finansies is net so in een gevleg met die res van die boerdery en dra by tot die sukses daarvan al dan nie. Deur die stichting van Tel die SA Finansiële Welstand Lesenaar en Tel die SA Fiduciêre Dienste, neem Tel die SA ook hierdie facet van die boerdery baie ernstig op en hiermee hierdie kardinale dienste en produkte aan sy lede. Kom ons wees eerlik, u word gereeld besoek deur makelaars wat dienste en produkte aan u bemark. U is hierdie tyd terdee bewus daarvan dat u 'n mediese fonds, 'n testament, lewensdekking en nog meer moet hê. En daarom gaan die meeste van wat gesê word by u verby, want my goed is mos in plek. Kongres, ek wil by u pleit om nie nou u gedagtes te verplaas nie en tog moeite te doen om te luister. Dalk hoor u iets raak wat 'n wesenlike invloed op u besteding van waardevolle kapitaal mag hê. Ek het groot waardering vir u tyd en teenwoordigheid en om u op hierdie kongres te kan toespreek, 'n groot voorreg. My doel is om in die volgende paar minute 'n paar aspekte van persoonlike finansies met u te bespreek en ook 'n paar vrae in u midde te lê. Wat ek met u deel, is my ervaring oor meer as 20 jaar in my beroep en die samewerking en ondersteuning van verskeie spesialiste met wie ek saamwerk, om te poog om die mees toepaslike advies vir elke situasie te kan gee. Nou waar begin persoonlike finansiële beplanning vir u as boer? Dit begin by batebeskerming. U moet u bates roerend en onroerend beskerm teen bepaalde risiko's soos diefstal, brand en natuurlike skade soos haal en daarvoor gebruik ons korttermynversekering. So byvoorbeeld het u in Limpopo vir Flippie de Beer en sy span met reeds gevestigde netwerke tot u voordeel en u kan gerus van hulle advies en dienste gebruik maak. Ek wil egter meer fokus op die tweede aspek van batebeskerming. In hierdie geval praat ek van u en u gesin as persoon. U is 'n bate in u boerdery wat beskerming nodig het om te verseker dat die besigheid so glad moontlik vanuit 'n finansiële oogpunt kan voortgaan indien die persoon skade opdoen. Het u al ooit uself dood gesien? Nee, ek glo nie so nie, want ons brein is nie in staat om onsself dood te sien nie. Dink 'n bietjie daaroor na. Om hierdie rede voel ons dat ons nie nodig het om daaraan te dink of daarvoor te beplan nie, veral as jy nog gesond en relatief jonk is. Dit is mos iets wat iewers in die verre toekoms gaan gebeur. Wat sal die finansiële impak van 'n lewensveranderende gebeurtenis op die boerdery wees indien u of gade of selfs kind voortydig sou sterf of 'n ongeneeslike siekte opdoen of totaal afhanklik van versorging word as gevolg van 'n ongeluk, siekte of ouderdom? Sal u geliefdes kan voortgaan sonder om bates te vervreem of skuld aan te gaan? Die konsep van boedelkostes word gereeld verwaarloos. Weet u presies watter en hoeveel kostes ter sprake is indien u vandag te sterwe sou kom?
Ons dink aan koste soos eksekuteurs en meestersfooie, kapitaalwinsbelasting, boedelbelasting, uitstaande skuld. Is daar voldoende kontant om hierdie kostes te kan betaal? Is daar voldoende kontant om die volgende seisoense insetkostes te dek? Is daar voldoende kontant om die gesin te onderhou tot die volgende oes of inkomste? En dan wil ek vir die vraag, word hierdie kosteberekening minstens elke 2 jaar gedoen? Die mees koste-effektiewe wyse om voorsiening te maak vir boedelkostes, uitstaande skuld en voldoende kapitaal is 'n lewensbolus. 'n Paar vrae wat die aandag mag verg in terme van 'n lewensbolus is onder andere: verstaan u die bestaande polisstruktuur? Verstaan u die bestaande voordeeldefinisies op die polis en is dit voldoende? Het u die mees toepaslike ernstige siektevoordeel? Het u die mees toepaslike ongeskiktheidvoordeel op die polis? Verstaan u die polispremiepatroon en die impak daarvan in die toekoms? En hier kom bekostigbaarheid nou ter sprake. Verstaan u die termyn van die voordele? Dit is sinneloos om ernstige siekte op die polis te hê net tot op ouderdom 65, want die risiko daarna is soveel groter. Wie is die begunstigdes en wat is die impak daarvan op die beplanning? Is die polis tans gesedeer? En is dit steeds nodig dat dit gesedeer is? Kongres, u kan lewensdekking buite u boedel struktureer, wat dus vrygestel is van boedelbelasting. Het u dit al ondersoek en oorweeg? Wat boedelbeplanning betref, benut u tans alle opsies beskikbaar om boedelkostes te verlaag en belasting te vermy. Waar staan u ten opsigte van opvolgbeplanning tussen geslagte? President, 'n paar gedagtes ten opsigte van 'n testament. As jy 'n testament het, dan bepaal jy wie jou erfgename is en onder watter voorwaardes hulle sal erf. Indien jy nie geldige testament het nie, dan bepaal die wet op intestate erfreg wie jou erfgename is en daar is geen voorwaardes aan gekoppel nie. Nou, meer as 70% van mense het nie 'n opgedateerde testament nie. Minderjarige se erfenisse word by die voogdyfonds inbetaal. Die voogdyfonds hou slegs kontant en alle bates wat so 'n minderjarige erfgenaam erf, sal verkoop word om die kontant te genereer. Die staat bestuur en beheer die voogdyfonds. Die staat. As jy binne gemeenskap van goedere getroud is, dan is jy en jou gade die mede-eienaars van die gesamentlike boedel. Julle moet 'n gesamentlike testament opstel om te verseker dat julle gemeenskaplike bates bemaak sonder om konflik tussen erfgename te veroorsaak. President, 'n baie belangrike punt. As jy buite gemeenskap van goedere getroud is, met insluiting van die aanwasbedeling, dan moet die helfte van die verskil in waarde tussen die grootste boedel en die kleinste boedel deur die grootste boedel aan die kleinste boedel betaal word. Die vraag nou is, is u voorbereid indien u vrou eerste sou sterf? Die algemene aanvaarding is mos altyd dat die man eerste sterf. Maak dus seker dat daar voorsiening gemaak word vir moontlike eis van die vrou se boedel teen die man se boedel indien die vrou eerste sterf. Voorafbeplanning van die tweede boedel en die korrekte strukturering van die testament kan verhoed dat die man dalk met 'n enorme eis teen sy boedel sit wanneer die vrou voor hom sterf en haar boedel as gevolg van die aanwasbedeling 'n eis teen sy boedel het. Die opbrengs van polisse word dikwels aan minderjarige kinders begunstig. Maak seker dat daar 'n trust gestig is vir die minderjarige kind waar die opbrengs van die polis namens die kind bestuur kan word. Of die polis kan aan die kind bemaak word en in trust gehou word vir hom of haar totdat hy of sy dan minstens 18 jaar oud word. Indien daar geen voorsiening vir 'n trust gemaak is nie, sal die opbrengs van die polis waarskynlik aan die voogdyfonds, wat die staat se trust vir minderjariges is, oorbetaal moet word. Wat eksekuteurskap betref, is jou eksekuteur en kundige boedelberederaar wat deur die meester van die hof geakkrediteer is om die administrasie van jou boedel te hanteer. Indien jy jou gade
of seun, of vriend aanstel as die eksekuteur van jou boedel, en hy het nie die kennis of ondervinding om die boedel te beredder nie, dan sal die meester waarschijnlijk versoek dat hy van een goedgekeerde agent gebruik moet maak om die beredering te hanteer. Congres, jou eksekuteur word by SARS geregistreer as die belastingpligtige van die boedel vir die duur van die beredering van die boedel. As die eksekuteur nie 'n skoon rekord by SARS het nie, dan sal hy waarschijnlijk nie die aanstelling kan neem nie. Die berederingsproces van een boedel is een omvattende proces, wat reeds by die afsterwe van die oorlede boedeleienaar begin. Nou, hierdie hele proces duur minstens 10 tot 12 en in baie gevalle veel langer, as gevolg van oponthoude en vertragings by die meesterkantoor, SARS, die aktekantoor en ander plekke. Die vraag is dus, het jy tans 'n waterdigte testament? En sal die huidige eksekuteur jou boedel effektief kan bereder? President, trust is al vir dekades deel van baie boere se beplanning. Ons praat hier hoofsaaklik van bestaande trusts, aangesien dit waarskynlik die meeste probleme lewer en dikwels intense ontleding en regstelling verg om die trust korrek te bestuur. Trusts kan baie voordelig binne 'n boedelbeplanningstruktuur gebruik word, mits dit 'n geldige trust is wat voldoen aan die vereistes. Maak seker dat die trustakte op datum is, met wetwysigings en hofuitsprake wat oor die afgelope 7 tot 10 jaar dramaties toegeneem het. 'N trust kan 'n baie handige voertuig wees, wat in boedelbeplanning en strukturering gebruik kan word, om die betaling van boedelbelasting tot 'n groot mate te beperk. Is u trustadministrasie bo verdenking? Onthou, die ou wat in die deur kom klop en die trust nietig wil kry, is SARS. Dit help nie die trust besit die plaas ter waarde van miljoene rand, maar die trust het nie 'n bankrekening nie. Dan is die trust nie 'n trust nie, en die plaas effektiewelik in jou boedel. President, dit is nou seker meer as ooit nodig, dat u 'n gedeelte van u boerderywins buite die boerdery belê. Persoonlike beleggings, daardie deel van die wins, as deel van my beplanning, is 'n kritiese aspek in ons huidige tydsgewrig. Twee kernbeginsels om te oorweeg is eerstens, buite u boerdery is Suid-Afrika nie 'n goeie plek om te belê nie. Die boerdery het natuurlik ook sy unieke risiko's en uitdagings daarmee saam. Ek wil dit weer sê, buite u boerdery is Suid-Afrika nie 'n goeie plek om te belê nie. Tweedens, u moet die deel van die wins buite die boerdery belê. Die situasie in ons land dwing ons om na die Suid-Afrikaanse ekonomie te kyk met onder andere die volgende aspekte van belang. 'N politieke situasie met 'n ideologie wat selfs u as boer se eiendom bedreig. Arbeid en produktiwiteit. 'N gebrek aan innovasie. Die verval van infrastruktuur. Die Suid-Afrikaanse ekonomie was 1,2% van globale ekonomie in 1994. Op hierdie stadium is dit 0,5%. Die regeringsskuld is tans 30% meer as die gemiddeld vir opkomende markte. Ons rand het 48% waarde teenoor die VSA dollar verloor oor die afgelope 11 jaar. Vir elke een goeie maatskappy in Suid-Afrika is daar 50 beter maatskappye internasionaal. 70% van wêreldhandel vind in VSA dollar plaas. Gegewe hierdie droewige prentjie, is die vraag, waarom wil u nie deel in die internasionale geleenthede nie? Daar is soveel geleenthede en opsies om u wankelrige rand in dollar, euro of pond te laat werk. Verskans u die koopkrag van u geld? Wat pensioene betref, is die kollektiewe waarde van al die pensioengelde in Suid-Afrika ongeveer 5 triljoen rand. Dit is een van die 10 grootste pensioenfondswaardes in die wêreld. Verstaan u nou die aanslag wat in felheid hierop toeneem? Maak dit sin om enigszins verder geld in hierdie risiko te belê? En wat is die opsies en alternatiewe?
vir die van u voor ouderdom 55 en na ouderdom 55. Daar is planne te maak hiermee. Wat medische versekering betref, wanneer ek met mense gesels, hoor ek gereeld die frase, ek wil net die beste medies vir my gesin hê. En daar is sekerlik nie fout as sulks te vind daarmee nie, maar wat is die koste van hierdie beste? En hoeveel van hierdie beste gebruik jy? Hoe kan ons anders daaroor dink? Kan ons beter waarde vir geld bewerkstellig sonder om beste in te boet? Die antwoord is ja, ons kan. Ten slotte is dit van kardinale belang dat die bates opgebou deur geslagte heen beskerm moet word vir waar dit hoort, namelijk by die gesin. Ek vertrou dat u ook soos met elke seisoen in u boerdery gereeld na die aspekte van persoonlike finansies sal kyk en verseker dat u voorbereiding in plek is vir daardie gebeurtenis wat 'n onherroepelike invloed op uself, u gesin en u boerdery gaan uitoefen. President, ek dank u.